Goeiemôre gemeente. Gaan dit goed met julle? Julle lekker week gehad? Mooi. Waar is my kindertjies? Wat is die een ding wat ons in ons huise moet hê? Ja. 'N bed. Yskas. Kombuis. Eetkamer, 'n TV-kamer en 'n badkamer. OK. Sê vir my, hoe baie hou julle van load shedding? Geen. Dis irriterend. OK. So as ons load shedding so baie het, wat moet ons in ons huise hê? Wat is 'n moet? Ligkersse. Brand hulle vinnig uit. Dis hoekom ons baie moet hê. 'N load shedding lig. Maar baie keer raak hy pap, né? Want die krag is die heeltyd af. Okay. Ja. As die krag afgaan, dan steek ons kersse aan, né? Okay. En dan wat doen die kersse? Dit brand. En dan wat doen ons met die kersie wat brand? Ons het lig, né? Jy kan. OK. So, nou vat ons hierdie kersie, né? En 5 kersie maak baie lig, né? Nee? 5 kersen maak beter lig as 1 kers. Kyk, maar nou steek ons al die kersen aan en dan vat ons hierdie ding mos nou. En dan sit ons hom so oor. Ja, wat gaan dit ons help? Niks nie. En dan is die kersen sommer dood. Ja, hulle gaan makkelijk. Kyk, en as ons 1 wegvat, dan het ons minder lig, nee? Want dan steek ons hom aan en dan sit ons hom hieronder. En dan gaan hy ook uit. So, wat is die punt? Hy moet aan die lewe bly, né? En weet julle wat is nog meer belangrik? Hierdie kersie moet so wees dat... Ja, maar dan gaan niemand hulle sien nie. En dan wat is die punt? En dan wanneer die bak... Wanneer die bak oor hulle is, dan gee hulle ook die liggie, dan is dit weer load shedding van vooraf. Ja, en wat sê die Bybel? Ja, maar het gaan nog steeds nie help hê, want dan is dit nog steeds donker. Wat die beste is, is ons met die kersies net daar uitsit, en hulle daar los, laat hulle lig kan gee. Dit is die beste. Nee, ons kan nie. En wat sê die Bybel? Die Bybel sê vir ons, dat ons moet die lig van die wêreld wees. Het die Here Jesus dit nie gesê nie? Ja, want hy het gesê, wat beteken dit, as ek sê, ek is 'n kind van die Here, maar daar is 'n emmer op my kop? Wat help dit? Dit help niks. Wat help dit, ek sê, ek is 'n kind van die Here, maar ek praat nie met ander oor Jesus nie? Wat help dit, ek sê, ek is Jesus se kind, maar ek leef nie so nie? En wanneer ek nie so leef nie, dan is dit net so goed. Jy vat die emmer en jy sit dit oor die kers. En ons moet dit nie toelaat nie, want eventueel gaan jou vlammetjie doodgaan. Is dit nie so nie? So wat moet ons doen? Nee, ons moet seker maak dat daar nie 'n bakkie oor ons lewens kom nie. Ons moet seker maak dat ons 'n lig is vir die wêreld, dat ander Jesus in my lewe kan sien en dat ander ook daardeur verlig kan word. Want as 2 of 3 doodgaan, dan gebruik jy die kers om die ander ene weer aan te steek. En so moet ons ook ander mense aan die brand steek vir Jesus. OK. Kom ons bid saam, en dan vra ons vir Jesus om vir ons ook kersies te maak.
Liewe Jesus, baie dankie dat ons kan weet, dat U het gesê, Here, ons sal die lig van die wêreld wees. En Jesus wil ons U vra dat U ook so in ons lewens sal werk. Ja, Jesus, dat U ook so ons help om ander aan te steek. Dat ons ook so verander sal kan wys wie is die lig en dat ons hulle altyd na U toe sal wys. Baie dankie, Here Jesus, dat ons U kan vertrou en weet, Here, U sal dit ook so vir ons doen. Amen.